sukkel tydens die wintermaande om ons gewig te handhaaf. Daar is 'n hele paar logiese redenasies oor hoekom ons gewig aansit as die temperature val. Een van die redenasies is, omdat dit koud is en vroeër donker word, is ons geneig om minder aktief te wees. Om jou oefenklere en tekkies aan te trek is net baie meer moeite as dit koud en donker is. As ek na my eie gesin kyk, ervaar ek dat ons baie meer TV kyk en binne verkeer tydens die wintersmaande. In die somer besteed ons middag en naweke in die tuin en in en om die swembad. Dis ook makliker om 5:00 in die oggend uit die vere te wees, reg vir 'n lekker oefensessie voor werk. Verder is ons Suid-Afrikaanse winterspyskaart heelwat anders as die van die somer. Ons is liever sop met brood en bredies met meer stysel as groente. In die winter soek mens warm bord kos. En selfs ek wat baie lief is vir slaai, sukkel met slaai op 'n koue dag. So wat kan gedoen word om gewig tydens hierdie tyd te verloor of ten minste te stabiliseer? Beplan vir oefening wat jy in jou eie huis kan doen. 'N Kliënt van my wat baie goed gewig verloor het in die laaste 3 jaar, winter en somer, klim sommer elke oggend in haar pyjamas op die trapmeel. Sy trek net vinnig tekkies aan en sy is gereed vir oefen. Beplan dalk ook meer oefening oor naweke as dit bietjie later gedoen kan word wanneer dit reeds warmer is. Kies laafet vleis wanneer daar sop en bredies gemaak word. Sopbene kan baie hoog in vet wees en die vet word deur al die groente in die sop geabsorbeer wat dit in 'n mate versteek. Beesnek of laafet maalvleis is heelwat laer in vet as gewone kookvleis. Maak 'n punt daarvan om meer groente en bredies te sit en kies lae gehestysels om die etes af te rond. Probeer om nie aardappels en rys in dieselfde ete te eet nie. Kies dus eerder een stysel per hoofmaaltyd. Ek kry vinnig koud en veral op koue dae is ek geneig om meer warm drankies te drink en minder water. Al hierdie word natuurlik vergesel deur 'n bietjie melk. As jy meer melk gaan gebruik, kies laafet melk. Veral op wintersaande het mens altyd 'n behoefte vir iets lekker en warm. Maak ingeligte besluite oor warm drankies. Baie van die winterdrankies soos Horlicks, Milo en warm sjokolade kan maklik die energie van 1 tot 2 snye brood verskaf. Kies eerder lae energie opsies soos vanilla rooibos of rooibos en chai wat mens sommer vinnig warmer laat voel.